ontdek die waarheid van die Bybel, die boek Spreuke, deel 313. Ek is professor Hans Rettlinghuis van die Eerste Gemeente van Jaffa in Suid-Afrika, Pretoria, Montana, ook internasionaal. So jy belangstel in enige van my boeke wat ek geskryf het. Ek dink spesifiek in die boek Waarom 'n 4de Afrikaanse Bybelvertaling uiters belangrik vir die tyd waarin ons lewe, met al die verskillende Bybelvertalings wat daar is. So jy belangstel, kontak my by my WhatsApp nommer 0722367124 of gaan na my webtuiste https://jaffa.co.za, soos wat dit hierbo is. As dit al die eerste keer is dat jy na die reeks kyk, het 'n magtige inligting gemis, is verskriklik welkom. Gaan na deel 1, begin voor en dan kan jy als op die tuis sit en deurkyk. Dit is noodsaaklik om in te teken op YouTube kanaal, sodat jy die kennisgewing van al die verskillende studies kan ontvang. Halleluja. Stuur die kontak vir die vriende en kennisses, almal wat jy liefhet. Dit is lewensverandering, skryfblok en pen en 'n 33 of 53 Bybel, uiters belangrik. Kom ons besaam. Baie dankie Vader Jaffa vir die wonderlike voorreg wat ons het om vanmôre by mekaar te wees, om u aangesig te soek en u te loof vir elke bonatuurlike gawe. Ek wil bid in hierdie môre, maak ons skoon deur woord, daad, gedagte of handelinge, Vader. En in hierdie dag laat ons 'n seën vir u koninkryk en die koninkrykswerk kan wees. Salf die woord, maak dit lewend. Ons bid dit in die naam bo elke ander naam. Die naam Jaffa en die Jaffisse sê halleluja. Halleluja. Baie welkom by Ontbyt met Prof Hannes. Vertrou dat dit vir u 'n groot seën gaan wees. Ons is besig met Spreuke 18 vers 14. Spreuke 18 vers 14. Nou sê hy, en ek wil jy moet kyk na die woorde, klein lettertjies, hooflettertjies, en die Gees, klein lettertjie G, so wanneer dit 'n klein letter G is, dit wat? My gees of my persoonlikheid, my karakter, my gees, my persoonlikheid, my karakter. Hy sê die gees, die persoonlikheid of die karakter van 'n man of 'n vrou ondersteun hom in sy krankheid. Ja, maar nou sê ek in hakies, nie spesifiek 'n malligheid nie, maar in sy sondige toestand. So daai woord krankheid kan enige iets wees. Hy sê die gees van die gedagte, persoonlikheid van 'n man of 'n vrou ondersteun hom of haar in sy krankheid. Nou daai krankheid dis nie kranksinnigheid nie. Dit is ook hoe jy voel. Maar dit is 'n verslaaggees wie dit kan opbeheer. 'n Verslaaggees is nie iemand wat minderwaardig is nie. Dis 'n stil gees. Maar is verslaaggees, die persoonlikheid, dit is nie die ruach nie. So, maar dit is 'n verslaaggees of persoon, 'n sagmoedige persoon. Daai verslaag is eintlik baie nie lekker nie. Die woord self verklaar, 'n sagte gees keer die grimmigheid af. Hy sê 'n sagte woord keer die grimmigheid af. 'n sagte gees, sagte persoon keer altyd die grimmigheid af. Ek en jy kan self elke dag bepaal of kies in watter gees, klein g, of in die Ruach HaKodesh, die hoofletter G. Ons wil onsself demonstreer. Ek en u kan besluit. Gaan ek 'n sagte gees wees? Gaan ek in die Ruach gees, die Ruach HaKodesh funksioneer? Of gaan ek uit en uit gaan om vernietigend te wees? En die laaste een is die een wat Jaffa nie van hou nie. En dis hoekom ons in hierdie dag moet ons in die Ruach funksioneer. Jy weet, as ons in die hoofletter G, die Heilige Gees, die Ruach Gees, so in die Ruach HaKodesh kan funksioneer,
dan sal my gees, klein lettertjie G, homself, my persoonlikheid, my karakter, hom dan wil onderwerp aan die Ruach. Halleluja. Die Ruach HaKodesh, is dit nie wonderlik nie? En as ons deur die Ruach HaKodesh geleer en gelei word elke dag, dan gaan ek en u helfte van die foute wat ons maak in 'n dag, ons gaan dit nie maak nie. Want ek het al hoeveel keer gesê, die woord sê 'n sagte woord keer die grimmigheid af. As ons kan leer om rustig te raak, ja, alright, ek weet, ek praat met myself ook. Ek het altyd vir die ouens toe ek 'n pastoor was, 18 jaar pastoor, ek het altyd vir die gemeente gesê, onthou, my mond is die naaste aan my oor, ek hoor eers my eie boodskap. Ek preek nie van mense nie, ek preek vir mense. En dieselfde hierso. Ek wil ook my gees, my persoonlikheid en my karakter en mens wees volsla onderwerp aan die Ruach HaKodesh gees, sodat ons die woord en die Ruach kan demonstreer. Wat gebeur? Die oomblik as ek dit doen, dan dra ek die vrugte van die Ruach HaKodesh. Ons dra nie daai spoorwegperskies nie, daar sê ons sommer altyd die railway perskies. Ons vrugte lyk nie so nie. Ons dra sulke vrugte in die Ruach. Hoekom? Want ons as plant, as boom, as wynstorp, as wingerd, ons word benat deur die waters van die ewige lewe en die, ek wil amper sê die fertilizer, die bemesting, dit wat die krag aan die grond gee, is die Ruach HaKodesh. Om dan hierdie tipe, ek wil sê, uitvoervrugte. Halleluja. Ja, julle plaasboere weet waar ek nou van praat. Uitvoervrugte. Dat daai kwaliteit in ons geestelike lewens uitstaan en teenwoordig sal wees. Dan gaan ons soveel meer kans kry om mense vir die koninkryk van Yahshua te wen. Hoekom? Want ons demonstreer. Ons lewe dit. Ons praat nie dit nie. Jy kry baie mense wat maklik net praat. Maar om te doen is afwesig. En om te demonstreer, die vrugte van die Ruach, is afwesig in hulle lewe. Want wanneer ek die vrugte wil demonstreer, dan moet my mond, die mag van my mond, want die woord sê, die lewe en die dood lê in die mag van die mond, moet dan in lyn wees en in samewerking met dit wat die Ruach HaKodesh in ons wese plant. En dit is wat ons demonstreer. Dit is die belangrikste daar buitekant vandag. Is hoe gaan ek funksioneer en wat gaan ek demonstreer? Wat gaan ek demonstreer? Ja, ons is nou in die tyd van die vakansietyd en dit is die beste tyd om die vrugte van die Ruach te demonstreer, want die ou swaai voor jou in. Ek praat nie spesifiek van die taxi nie. Die ou druk voor jou in of jy het 'n parkering. Jy het 'n parkering. Ek het nou die middag kom ek ingery en toe is daar ek staan en wag vir 'n parkering. Want die kar wys my hier gaan 'n parkering. Maar daar, net so 2-3 karre verder, daar staan 'n kar met sy flikkerligte hazards aan. Hy's reg om in te gaan daar by daai parkering. En toe daai persoon uitklim, toe kom iemand om daai ou en hy vlieg daarin. Maar daar was nou 'n reël sirkus gewees. Dit wat hulle sê, handsak-geveg. Maar die tale wat daar uitgekom het en die manier wat daai ouens mekaar aangespreek het en goed rond geswaai het en alles, oor 'n parkering. Dit is soos 'n vierhoekie lont wat jy by Dynamiet aansit. Pogga, daar's een groot boei. En hulle het mekaar gedreig. Die een ou het gesê, as jy wegloop, gaan ek jou kar krap. Toe sê hy, nee, jy moet hom krap. Hier's kameras oral staan, hulle sal jou afneem. Dan gaan jy gaan my 'n ander kar koop. Nou daar was 'n hengse klomp goed wat onnodig was. Waar nou moet ek en u waak, né, want dit kan so maklik gebeur. Waar jy net vir jou gesê het, parkeer, wees geseënd man. Wees geseënd, jy het soos 'n vark opgetree. En dan stap jy weg. Dat hy net weet,
Sy aksie dra nie die goedkeuring weg nie. En ek gesê, is presies so 'n vark sal optree, maar geniet die parkering. En dan stap jy weg. Ek gee net 'n voorbeeld hierso. Want die woord sê mos 'n sagte woord. Nou die varkwoord is natuurlik nie 'n sagte woord nie, maar jy verstaan wat ek sê. Die saak kon so maklik anderste ontlont gewees het. En dis waar, wanneer ons hierdie goed sien plaasvind, dan vra ons onsself af, hoe sou ek en u opgetree het op daai oomblik? Ek wonder. En dit is wat noodsaaklik is dat ons die vrugte van die Ruach HaKodesh tentoonstel. Als wat Jaffa wil hê ons moet wees. Nou, ek gaan die gedeelte lees en dan gaan ons oor dit praat. Hy sê in Spreuke 18 vers 15, die hart van die verstandige verwerp kennis en die oor van die wyse soek na kennis. Hy sê die hart van die verstandige verwerp kennis en die oor van die wyse soek kennis. Dis nie die hart nie. Dis nie die pompstasie nie. Ons sielste mensie. Ons moes eintlik gesê die verstandige, die natuur van die mens, van die verstandige, verwerf kennis. En kennis kom nie van self nie. Kennis is iets waaraan jy werk in jou hele leeftyd. Hoe pa Nick altyd gesê, my ou vader toe hy geleef het, hy het altyd gesê, seun, wat jy weet, kan niemand jou voor in die tronk gooi nie. Hy sê, wat jy weet, weet jy. Nou, op die einde van die dag is, ons wie Jafiste is, sy motivering moet wees om elke dag, uit die omstandighede en die opsette van dit wat in ons lewens plaasvind vandag, te kan leer. Ons gaan skool elke dag van ons lewe. Dus kom as Apostel Paulus sê, strewe heiligmaking na waarsonder niemand die koninkryk van Jaffa almagtig kan sien nie. Dit is 'n proses, onthou, gaan maar weer, commitment, completion, commitment, completion, commitment, met my oog op my einddoel gerig. Toegewydheid, maak dit klaar. Toegewydheid, maak dit klaar. En dis hoekom Apostel Paulus sê, kom ons lewe vir vandag. Joshua sê, moenie worry oor môre en oormôre nie, vandag. Ja, in besigheid en die goed doen jy 'n langtermynbeplanning, maar vandag. Ons moet die beste vandag doen vir die koninkryk van Jaffa en ook in ons eie lewens. Hy sê die hart van die verstandige verwerf kennis. Iemand wat meer en meer wil weet, hulle verwerf kennis. Die wat dis een ding of jy inskryf vir 'n vakleerlingskap en net belangstel om net die vakleerlingskap klaar te maak. Daar's 'n ander ding om te sê ek wil 'n nasionale diploma, ek wil 'n graad hê met 'n diploma op. Wat sê ek is 'n ambagsman? Nou is jy 'n ambagsman. Nou werk jy vir tyd en dan kry jy die begeerte om vir jouself te wil werk. Jy het daai entrepreneurseienskappe. Kyk, waar gaan jy nou heen? Waar as jy net tevrede was om maar net rond te sit by die huis en goed, toe hy die skool uitgekom het, en soos meeste van die ouens gesê, ons wat 'n jaar breek, en 'n jaar breek is moeilik om dan aan die gang te gaan, so begin dadelik 'n ding kry om jy besig te hou. Iemand het een keer gesê, a idle mind is the devil's workshop, en daai ding werk nogal regtig, né? Weet jy hoeveel kennis kon jy opgedoen het in 'n jaar? Weet jy hoeveel karre kon jy gewas het in 'n jaar? Weet jy hoeveel geld kon jy gemaak het, as jy karre gewas het elke dag, vir jouself? Iets gedoen het, as om net te sit en wag. Net te sit en wag vir beter dae kom nie, jy moet hom maak kom.
So, dit het Paniek my ook geleer. So die hart van die verstandige verwerf kennis, die gedagtes, en die oor van die wyse soek na kennis. Jy sal altyd luister, iemand wat iets meer wil wees in die lewe, iemand wat iets meer wil bereik in die lewe, hulle is altyd besig om met mense te meng wat meer weet en wat meer bereik het. Hoekom? Dit skuur af. Dit is baie belangrik dat ons elke dag in die woord geskool moet word. En dis hoekom hierdie Bybelstudie so belangrik is, dat u in die woord kan groei. Nou kom ons dra in hierdie dag die beste roogvrugte wat ons self moontlik kan. Tot môreoggend as Vader Jahwe wil. Maranatha. Jahwe kom weer. Halleluja.